staan voor u gebroken. Wanneer ek besig is met 'n skildery of 'n skets, dan los ek gewoonlik die oë van daardie dier of daardie mens tot heel laaste. Die rede hiervoor is omdat die oë die meeste aandag vra en die meeste tyd verg. Want jy kan jou hele skildery of jou hele skets perfek maak. Daardie dier kan so mooi lyk, maar wanneer die oë verkeerd gedoen is, dan kan jy maar net sowel die skildery weggooi. Of wanneer jy 'n mens teken en die oë lyk dood, dan is jou skildery ook dood. Dis waar wat hulle sê, dat die oë die vensters van die siel is. In 'n bekende gedeelte uit Lukas 11 vers 34 en 35 word daar ook gepraat as jou oë as die lamp vir jou liggaam. Ek het nou die dag nogal 'n interessante vertaling van hierdie gedeelte gehoor uit die Bybel vir almal. En luister hoe klink dit. Jou oog wys hoe jy is. As jou oog reg kyk en jy sien wanneer mense swaar kry en jy help hulle, dan is jy vol lig. Maar as jou oog verkeerd kyk en jy sien wanneer mense swaar kry maar jy help hulle nie, dan is daar nie lig in jou nie. Daarom moet jy seker maak dat daar altyd lig in jou is en nie donker nie. Wat is die doel van 'n mens se oë? Hierdie gedeelte stel dit eintlik baie mooi. 'N Mens se oë is om te sien, ja, maar baie meer is dit. 'N Mens se oë is daar om raak te sien. Veral hulle raak te sien wat ons oë liewer wil vermy. Die wie se oë dof geword het van trane of hartseer of rou. Maar die mense wat altyd afkyk omdat hulle skaam kry of seer gekry het. Ja, daardie mense op wie daar neergesien word. Wat met verneinige kyke veroordeel word. Hulle wie se vensters van hulle siele gebreek is deur ander mense se kyke. Daardie mense wat nie meer hoop op die toekoms het nie. Dis hulle wat ons moet raak sien. Ja, en selfs al weet ons nie hoe om daardie mense te help nie, kan ons ten minste hulle in die oë kyk, sodat hulle weet, ek probeer verstaan. Ek sien jou raak. En kom ons maak vir al hierdie kersseisoen ons oë toe. En ons bid tot God en vra dat ons mense sal raak sien. Dat ons oë lig sal gee. Lig sal gee in 'n wêreld wat baie keer donker geword het. Dat ons mense se lewens daarmee sal verlig. Kom ons luister nou na die gedig. Kom met al die punt is om te sien, na ander oë te kyk, 'n dowwe venster skoon te vee, in 'n oogwink helderheid te gee. 'N Oog se punt is om te sien, rondom die skanse en tralies, om te sien na die kykers wat saggies treur, die blou oog agter die geslote deur. 'N Oog se punt is om in te sien, deur stikkende siele vensters, in te sien dat klipkyke altyd iets breek, dat die skerwe meestal dieper steek. 'N Oog se punt is om uit te sien, uit te sien verby die oogklappe en raak te sien my 2020 visie is bloot 'n optiese illusie. Mag jou oë met die oog op die toekoms
na die toekoms uitsien. En mag jy meer sien as dit wat op die oog af na 'n dowwe spieël kan lyk, omdat jy telkens met geslote oë 'n uitkykpunt bereik.